Baie keer wanneer ons so in die jaag van die lewe is en in die oomblik van ons lewe dat ons vergeet om te sien wat die Here al in ons lewens gedoen het. Ons is so vasgevang nou dat ons nie kan verstaan dat die Here al reeds vir ons soveel dinge gedoen het nie. En is in die terugblik oomblikke wat ons krag gee om vorentoe te kyk. Ek wil begin vanmôre deur Psalm 18 vers 1 tot 7 te lees en ek lees uit die boodskap vertaling. Dit is 'n Psalm van Dawid vir die leier van die orkes. Dawid wat die Here dien, het die Psalm geskryf toe die Here hom gehelp het. God het hom gered van Saul en die ander mense wat nie van hom gehou het nie. Hy kom en hy maak hierdie stelling: Ek het U lief, o Here. U maak my sterk. By die Here is ek veilig, want U beskerm my. Hy help my as ek in die moeilikheid is, want hy is sterk. Ek kruip by hom weg. Hy is my God en hy is reg rondom my om my veilig te hou. As my vyande my moeilikheid gee, bid ek tot die Here. Hy help my dan. Hy verlos my van my vyande. Dit het vir my gevoel of die dood my vasgedruk het. Ja, asof alle moeilikheid soos golwe oor my slaan. Ek was in die poorte van die dood. Ek het in die vangnet van die dood getrap. Toe het ek die Here geroep. Ek het hom gevra om my asseblief te help en my God het my gehoor. Daar waar hy bly, luister hy nou na my as ek roep. Dawid kom in hierdie psalm en is deel van die lamente psalms, 'n psalm wat gefokus is op die klag en die seer en die pyn van die lewe. Maar die mooi van die lamente psalms is daar's altyd 'n draai in die psalm. Hy kom en hy verklaar sy lot en hy praat oor die moeilike dinge in sy lewe, maar daar's altyd 'n fokus na die hoop in wie Christus is en wat hy sê. En vanmôre, toe ons daardie liedjie sing, is dit deel van jou en my reis. Ons is in hierdie storms, ons is in hierdie krisis, maar die waarheid is. En wat gebeur? Geloof kom deur die gehoor. Daarom wil ek jou aanmoedig dat ek en jy sal die waarheid spreek en nie die lot van die wêreld in ons lewe verklaar nie. Psalm 8 is 'n danklied waar Dawid fokus op sy verlossing. Die Here het hom verlos van Goliat. Die Here het hom verlos van Saul. In hierdie Psalm kom hy en hy prys die Here vir sy voorsiening en vir sy redding, vir sy beskerming en vir sy getrouheid. Nou as ons vanmôre dink aan dankbaarheid, wat beteken dankbaarheid? En ek dink as ons vanmôre mekaar vra, sal ons almal 'n opinie hê oor wat dankbaarheid kan wees. Maar hoor gou-gou wat sê die HAT. Hy sê dankbaarheid is 'n gevoel van erkenklikheid, met ander woorde waardering, wat gevoelens van voldoening en tevredenheid gee. Maar dankbaarheid is baie meer as net dit. As 'n mens dink aan dankbaarheid en getrouheid in die konteks van hierdie Bybelvers of hierdie gedeelte, in Hebreëus word die woordjies gebruik emuna en gesed. Nou emuna beteken standvastigheid, betroubaarheid, lojaliteit. Is dit nie wie die Here is nie? Standvastig, onveranderd, betroubaar, ons kan altyd op hom staatmaak, en hy bly aan jou en my lojaal. Gesed wat beteken troue liefde, genade en verbondslojaliteit. Met ander woorde, wanneer hy vir jou en my sê, jy is myne, jy behoort aan my, ek sluit met jou 'n verbond, is daar niks maar niks wat daardie verbond ooit kan breek nie. So wanneer Dawid sê, my Here is getrou en ek is dankbaar, verwys hy na God se getrouheid in sy beloftes aan hom. Hy verwys dat die Here doen wat hy sê. Hy is betroubaar. Hy laat sy volk nooit in die steek nie. Hy maak met jou hierdie verbond en hy bly getrou aan daardie verbond. Dink aan die geskiedenis. Wat hy vir Israel gesê het en hoe hy vir Israel deurgekom het. Selfs toe Israel nie vir hom was nie.
Selfs toe hulle nie in verhouding met hom was nie en hulle gekies het om al die nonsens aan te vang wat hulle kon, het die Here nog steeds getrou gebly aan hulle. En by hierdie aansluitingspunt wil ek vanmôre sê, wanneer ek en jy deur dinge gaan en deur storms gaan, is dit nie 'n verwysing van God se emosie en God se gevoel aan ons nie. Die Here bly getrou aan die verbond wat hy bevestig het in sy seun Jesus Christus. Toe hy die verklaring gemaak het, ek het jou so lief dat ek my eniggebore seun vir jou gee, sodat jy kan herstel word in hierdie verhouding. Nie wat ons doen nie, maar wat hy alreeds gedoen het. So dankbaarheid is nie 'n oombliklike reaksie nie. Ek meen gisteraand het 'n klomp van ons die moeite gedoen om wakker te bly en die rugby te kyk. En ek wil net sê, dis 'n goeie dag om 'n Suid-Afrikaner te wees. Ons klop die Franse somme met 14 manne. Op 'n stadium het ek gedink, kan ons nie nog 3 afhaal nie, ons sal nog steeds pak gee. Dis 'n goeie dag. En ons het hierdie stukkie van dankbaarheid beleef, toe ons op 'n stadium 3 druk, en ons eers gelyk of ons uit hierdie wedstryd is. En ek dink 'n paar mense het in hulle huise kliphard geskree. En die bure het gewonder, ek wonder wat gaan nou aan. Dis nie die dankbaarheid wat hiervan gepraat word nie, 'n oombliklike reaksie nie. Dis 'n houding, dis 'n postuur waarin ek en jy leef. Dis 'n postuur waarin ons onsself konstant herinner aan die Here en onthou van sy goedheid en sy voorsiening. Jy sien, ware dankbaarheid begin wanneer ek en jy stil raak en die Here se guns in ons lewensverhaal sien. Hoeveel tyd vat ons om in 'n stoel te sit en net 'n bietjie te reflekteer? Yes, Jonathan, ek wil graag, maar daar's nie tyd nie. Ek waarborg ons, daar's altyd tyd. Want is daai refleksie oomblikke waar ons herinner word aan sy getrouheid. Jesus, Here, ek besef nou, 2 jaar terug, toe ek U gevra het vir daai ding, ewe skielik besef ek nou, U het vir my deurgekom. Weet, ek sit eendag langs Sunay, en ons is verloof, en ek sit op die bank, en ewe skielik, kry ek hierdie gewaarwording, hierdie oomblik waarin ek besef, Jesus, ek het vir 'n ding gebid. En in daai oomblik herinner my die Here aan dit waarvoor ek gebid het, en ek kon sien hoe hy vir my deurgekom het. Mag ek en jy altyd die tyd vat om deur te werk en God te erken in ons lewensverhaal, sy goedheid raak sien. Want ons is gou om die negatiewe goed raak te sien, gou om die negatiewe goed, die slegte goed te bely, eerder as die goeie, om hom raak te sien in elke seisoen van ons lewe. Jy sien, dankbaarheid is 'n intentionele erkenning. Dis waarin ek en jy doelbewus opmerk wat goed is in ons lewe, groot of klein. Het ons vanmôre wakker geword en dankbaar gewees vir nog 'n dag. Toe ons langs ons huweliksmaat wakker word, dankie te sê vir ons geliefdes. Wanneer ons kinders in ons kamer inhardloop en ons nog 'n uur wil slaap, dankbaar te sê vir hulle energie. Dankbaar te wees vir alles wat ons het. Selfs die klein hondjies wat op jou skoot sit. Dankbaar dat die Here so iets geskep het wat onvoorwaardelike liefde kan gee. Sien, dankbaarheid is waardering vir dit wat in ons lewe is. Dankbaar vir ander. Dit behels om ander se goedheid, se hulp en se bydraes te erken en te waardeer. Wanneer laas het ons 'n oomblik gevat om dankie te sê? Dankie vir die kos wat jy gemaak het, my liefie, maar daar's te veel sout in dit. Dit kanselleer alles wat ons gesê het. Net dankbaar te wees in die oomblik. Jy sien, want dankbaarheid bou verhouding en dit versterk empatie. Dankbaarheid het die kapasiteit om in ons lewe vergenoegdheid na vore te bring. Ek vra nou die dag iemand, wat is genoeg? As ek ons vanmôre met daai vraagie vra, wat in ons lewens is genoeg? 1 kar, 2 karre, 3 karre, 5 karre, 1 huis, 6 huise, 3 huise, wat is genoeg?
Want ons lewe in 'n wêreld wat vir ons probeer sê, ons moet soveel goed bymekaar maak, dat ons nooit vergenoegd is nie. Hoeveel mense ken ek en jy, wat al reeds weet wat die verhoging gaan wees volgende maand, en die vorige maand al reeds die verhoging begin leef. Hoekom? Want hulle is nie vergenoegd in hulle omstandighede nie. Christus kom, en hy sê, wanneer jy vanuit my raamwerk uit leef, en jy toelaat dat ek in jou gestalte kry, kom daar 'n vergenoegdheid, wat alle verstand te bowe gaan. En skielik is dit nie in die plastiek van die wêreld nie, maar is in 'n verhouding met U. Dit bring vrede en tevredenheid met waar ek myself in Hom bevind. Jy sien, dankbaarheid veroorsaak 'n positiewe lewensbenadering. Dit kweek hoop, dit bou optimisme en veerkragtigheid, dat ek en jy deur enige situasie kan kom. Ja, ek is nou in hierdie storm, maar die Here gaan vir my deurkom. Hierdie storm is maar net nog 'n stappie in my lewensstorie. Ek weet, die Here maak 'n weg vir my. Is dit nie die waarheid nie? Is dit nie die optimisme? Is dit nie die veerkragtigheid om die kapasiteit te hê om deur elke storm te kom nie? Jy sien, die gawe van dankbaarheid word deel van ons lewe wanneer ons ten volle besef wat die Here vir ons uit genade gedoen het, en dit word jou en my dryfkrag om elke dag vanuit daai dankbaarheid te leef. En ek wil ons vanmôre regtig aanmoedig. Kan ons oggend, elke oggend, met dankbaarheid begin? Kan ons 'n lysie gaan maak en gaan neerpen waarvoor ons dankbaar is? Elke oggend, en daai dankbaarheid bely. Ek waarborg ons vanmôre, ons dag gaan aan sy draai. Wanneer ek in 'n verhouding met mense is, en ons werk bietjie aan ons huwelike, en ons gesels bietjie deur die krag en die veerkragtigheid van ons huwelike, is daar altyd 'n oefeningkie wat ons doen. Ek vra altyd die paartjies om vir my 5 eienskappe te gaan neerskryf wat jou die meeste pla van jou huweliksmaat. Nou dit kan baie kontensieus raak, maar dis 'n oefening waar jy nie mag reageer nie. Jy mag net luister. Jy mag glad nie reageer nie, jy mag net luister. Dan sê hulle gewoonlik ligsinnig, kan ons meer as 5 skryf of moet ons by 5 stop? Sê ek nee, stop maar net by 5. Dan vra ek die volgende keer, skryf vir my die top 7 eienskappe neer wat jou aangetrek het tot jou huweliksmaat en waarvoor jy die meeste dankbaar is. Weet jy wat's baie keer ironies? Ons kan meer as 20 goedjies neerskryf soms wat ons pla. Maar as ons regtig moet dink aan dit waarvoor ons dankbaar is, dan raak dit baie keer bietjie moeiliker. Want ons raak in 'n rat en ons raak in 'n gewoonte om op die negatiewe te fokus, eerder as om dankbaar te wees vir die positiewe. Dawid kom deur hierdie psalm, en is 'n lang psalm, ek het net die eerste 10 verse voorgehou, en jy kan die psalm gaan lees, maar dit is 'n kragtige beeld van hierdie soort dankbaarheid wat ek en jy moet leef. Na klomp beproewinge, gevegte, persoonlike mislukking, staan hy stil, nie om oor sy oorwinnings te spog nie, maar om te spog in die Here, om die Here dankie te sê vir die valleie wat hy hom deurgehelp het, deur die berge, deur die aanslae op sy lewe, selfs sy eie kind wat hom wou doodmaak. En Charles Spurgeon kom en hy sê, Psalm 18 is 'n terugblik van hoop, 'n terugblik van dankbaarheid. Wanneer ons op dieselfde manier na ons lewens kyk, kan ons ook in die woorde van Psalm 18 vers 2 kom en sê, die Here is my rots, my vesting en my redder. Ek wil vanmôre net kortliks, net vir jou 4 punte gee, wanneer ons dink oor dankbaarheid. Dankbaarheid begin deur die oomblikke wat ons onthou. Psalm 18 vers 1 tot 3 som op en sê, ek het U lief, Here, my sterkte. U is my rots, my vesting en my redder. En dit is my interessant, Dawid se brief of hierdie psalm begin waar hy nie kla nie, maar met herinnering.
Hy onthou die vorige kere wat die Here hom voorsien het. Wanneer hy vorentoe gekyk het, het hy ook teruggekyk. En hy het gevolg in die spore van die Here se getrouheid deur sy lewensverhaal. Mag ek en jy nie die rigting van ons lewe verander deur die bepalende faktore nou in ons lewe nie, maar eerder kies om ons lewe en die rigting van ons lewe te fokus en te hou en te navigeer op die Here se voorsiening in ons lewe. Om altyd dankbaar te wees en herinner te word aan sy goedheid. Deuteronomium 8 vers 2 sê, onthou hoe die Here jou God jou die hele pad deur die woestyn gelei het. Dink bietjie aan die transisie van die volk Israel. Word weggejaag, vervolg uit Egipte uit en hulle loop in die son in skaduwee. In die nag met 4 kolomme en hulle kry dit reg om te kla. Elke oggend word daar vars manna en kwartels voorsien. Hulle kry reg om te kla. Ag nee, ons is in hierdie woestyn, ons moet so ver loop in lekker skaduwee en in 4 kolomme. Vars kos elke oggend. Hoekom? Want hulle het gekies om nie te fokus met dankbaarheid op die voorsiening van die Here nie. Jy sien, die Here se getrouheid bly standvastig in jou en my lewe, in elke seisoen van ons lewe, in the good, the bad and the ugly. Psalm 18 vers 16 tot 19 som op en sê, hy het van bo af uitgereik en my gegryp. Waar het hy my gegryp? Hy het my uit diep waters opgetrek. En vanmôre wil ek jou bemoedig, wil ek ons 'n woord van hoop gee. Dis in die storie wat hy skryf in ons lewe, wat ons storie krag en autoriteit gee. Dis in die storie van ons lewens wat mense se lewens verander word. Dis die missie van ons lewe om mense in te bring in sy heerlikheid deur ons storie word sy koninkryk gevestig in die harte van mense. Jy sien, Dawid herinner homself aan tye toe dit vir hom gevoel het of hy verdrink. Toe dit vir hom gevoel het of hy kan gaan lê in 'n hoek en net doodgaan. Toe hy vrees beleef het, toe hy mislukking beleef het, toe hy in gevaar is, maar elke keer het die Here hom opgetel en hom uitgelig. Toe hy in sy kamer ingaan, na sy seun dood is, en hy rou, en hy sy kleed geskeur het, het hy op 'n stadium homself herinner aan wie die Here was. En die skrif sê hy het opgestaan en hy het homself gaan was, en hy het 'n nuwe kleed aangetrek, en hy het gaan eet. Want hy het sy fokus verander. En vanmôre het ek en jy die kapasiteit, om ons fokus op die regte goed te sit. Klaagliedere 3 vers 22 en 23 sê, deur die Here se groot liefde is ons nie verteer nie. Groot is u getrouheid. Ek wil jou vanmôre kom aanmoedig. Ek wil vanmôre kom sê, laat ek en jy terugkyk, sodat ons geloof gebou kan word vir die toekoms. Psalm 18 vers 28 tot 30 sê, U Here, hou my lamp aan die brand. My Here, my God, verander my duisternis in lig. En ons het nou gesê, geloof kom deur die gehoor. Hoe meer ons geloof bely, hoe meer word dit wat ons bely ons realiteit. Hoe meer ons sê, ons kan dit nie doen nie, ons gaan dit nie maak nie, ek weet nie hoe nie, hoe meer word dit jou realiteit. Kom ons kies vanmôre om ons hoop in hom te plaas. Psalm 77 vers 11 tot 12 sê, ek wil die dade van die Here onthou. Ek wil nadink oor al die werke. Hoe sal dit lyk as ons vanmôre kies om sy weldade te onthou en ons gedagtes op sy goeie werke te sit? Want wat dit tot gevolg het, is dit bring 'n aanbiddingsperspektief in ons lewe na vore, waar ons in elke oomblik van ons lewe hom kan aanbid
en kan raak sien in daai oomblikke. Psalm 18 vers 46 sê, die Here leef, prys sy naam, verhewe is God, my verlosser. Ek wil ons vanmôre kom aanmoedig, wanneer die lewe swaar voel, kies om ons fokus te skuif. Wanneer ons druk beleef, kyk weg van die druk en sien hom raak. Aanbidding skuif ons fokus van omstandighede na sy karakter. En dan herinner ek ons vanmôre aan Habakuk 3, vers 17 tot 18, waar hy die belydenis maak en hy sê, al sou die vye boom nie bot nie, al sou ek nie vrug beleef nie, en die ribbok nie spring nie, nogtans sal ek myself in die Here verheug. Kan ons vanmôre kies om daai postuur te hê, ten spyte van, sal ek myself verheug in my Here. Laastens wil ek vanmôre sê, sy getrouheid in ons lewens, sy vorige aanhoudende getrouheid, is die belofte van ons toekomstige hoop in hom. Psalm 18 vers 50 sê, hy gee groot oorwinnings aan sy koning. Hy bewys sy troue liefde aan sy gesalfdes. Dawid kom en hy sluit hierdie psalm af en hy sê, God se getrouheid gister is die waarborg vir sy getrouheid môre. Wat die Here begin het, sal hy voltooi. Wanneer ek en jy kies om sy getrouheid te onthou, stel dit ons op om sy getrouheid te beleef in die toekoms, om sy getrouheid in elke omstandighede raak te sien. Dit word vir jou en my die anker in die storm. Dit word die anker vir ons hoop vir die toekoms. Dieselfde Here wat jou deurgedra het, sal jou ook in die volgende seisoen dra, met krag, met sy doel. En Filippense 1 vers 6 kom en vat dit so mooi saam. Hy kom en hy sê, hy, die Here, wat 'n goeie werk in julle begin het, sal dit volëindig. Hy's besig met 'n reis in jou en my lewe. Hy's besig om met sy pen ons storie te skryf. Ons storie is nog nie klaar nie. Hy is besig, en as hy al soveel vir jou en my gedoen het, waarom sal hy stop? En ek wil jou nooi om vir 'n oomblik net saam met my jou oë te sluit. En ek wil jou vanmôre 'n oomblik gee om bietjie terug te dink. 'n Oomblik van refleksie nou. En ek wil ons vanmôre vra, herken gou in ons lewens die oomblik wat die Here ons deur 'n storm gedra het. Daar kan jy vanmôre getuig van oomblikke binne die familie waar dit moeilik was. En die Here het voorsien. Dalk vanmôre 'n finansiële krisis wat jy beleef het en die Here het voorsien. Dalk 'n huwelik wat op die rotse was en die Here het voorsien. Dalk 'n verhouding met 'n kind of met 'n familielid of met 'n vriend of 'n werksgeleentheid waarvoor jy gebid het of 'n werksgeleentheid wat nie reg uitgewerk het nie en vanmôre herinner jou die Here aan sy voorsiening. Kan ons vanmôre daai oomblikke onthou? Dan wil ek jou nooi om vir 'n oomblik vanmôre dankie te sê vir die Here. Dankie te sê vir die Here dat hy in ons storms was. En dan vanmôre ons hoop uit te spreek en vanmôre te sê, dankie dat jy in my storms gaan wees. Dankie dat jy in elke oomblik van my lewe gaan sigbaar wees en dat ek myself daaraan vasmaak. En dat ek en jy vanmôre die uitspraak sal maak wat ons sal opstel vir ons toekoms. Die Here is my rots en my vesting en my redding. Kan ek jou nooi en jy hoef dit nie hard saam met my te sê nie, maar wanneer ek dit weer sê, wil ek jou nooi om dit saam met my te herhaal. Die Here is my rots. Die Here is my vesting. Die Here is
my redding. Here, dankie dat dit ons belofte is, dat U ons redder is, dat U ons vesting is, dat U ons rots is, dat U ons hoop is, dat U onveranderlik is, dat U karakter ja en amen is, en dat U nie U self kan verander nie, maar dat U getrou bly. En ek wil bid, Here, dat U ons vanmôre sal help, om nie in die wêreld se warboel sal inval, waar ons net ons omstandighede en altyd die seer en die pyn in ons lewens raak sien nie, maar dat ons vanmôre kies om die voorsiening en die getrouheid van die Here in ons lewe te sien en te herken, sodat dit ons kan opstel om ons hoop en ons vertroue altyd vas te maak aan die onveranderlikheid van U karakter. Here, dankie dat ons opnuut vanmôre ons hoop kan bely op wie U is, in die goeie, in die slegte, in die seer, in the good, the bad and the ugly, te weet, U is vir ons, U is met ons, en U is besig om ons lewensstorie te skryf. Dankie vanmôre, dat ons waarheid is, dat ons 'n goeie, 'n getroue, 'n liefdevolle en 'n genadevolle Vader dien. En ek eer U daarvoor, in Jesus se mooi naam. Amen en amen. En ek wil jou vanmôre nooi, as jy vanmôre dalk met iemand wil gesels, en jy het net bietjie nodig, dat iemand saam met jou net 'n bietjie hoop sal inspreek. Ons reaksiespan is gereed om jou te bedien, maar dalk voel jy ook die behoefte dat jy dalk bietjie dieper met iemand wil gesels, dan is ons Soulcare span gereed om jou te bedien, en jy kan jou naam gaan opgee by die toonbank, en ons sal seker maak dat ons jou begelei om 'n afspraak te maak, maar moenie vanmôre hier uitstap en die behoefte wat jy in jou hart dra nie aangespreek is nie. Hê die vrymoedigheid en maak seker dat jy bedien word. Jy's so welkom. Ons het vanmôre nou ook die geleentheid, en ons gaan so 'n bietjie klein bietjie transisioneer, waar ons vanmôre ook 'n bydrae kan kom maak, en waar ons tiendes en ons offerandes kan kom gee, goeie rentmeester kan kom toepas. En ek wil vanmôre met julle 'n skrifgedeelte deel in Spreuke 3 vers 9 tot 10. En hy sê die volgende: Jy moet die Here respekteer en hom dien met alles wat jy het. En julle sal onthou, ons het in die laaste paar weke baie daaroor gesels, waarin ons sê, aanbidding en 'n leefstyl uitverkoop aan hom is 'n holistiese benadering. Dis nie net in my tyd nie, dis nie net in my talente nie, dis nie net in my finansies nie, dis in my hele lewe. En hy kom en hy sê dit so mooi: jy moet die Here respekteer en hom dien met alles wat jy het. Ons dien hom holisties. Dan gaan hy verder met die beste van alles wat jy bymekaar maak. Nou, ek weet nie van ons mense hier in Harties nie, maar in Pietersburg het ek 'n paar mense gehad, wat as iemand by hulle deur aanklop en sê, meneer, goeiemôre, ek's jammer ek pla, het u nie net vir my ietsie om te eet nie. Ek loop op die pad en ek het nie kos nie. Dan is daar mense wat na hulle yskas toe gaan en hulle gee vir hulle iets, maar hulle gee vir hulle daai tapperbakkies wat hulle nie meer wil hê nie. Hulle gee vir hulle daai kos wat so op die lyn is van, is dit nog reg of is dit nie? Want ons wil nou nie regtig ietsie gee wat ons wil hê nie. Die skaapbout wat in die oond is, wat gereed is, wat so lekker ruik. Ons is nie heeltemal oortuig dat ons daai skaapbout wil gaan uithaal en nou vir iemand gee nie. Die Here kom en hy sê weer eens, in jou lewe wil ek hê, jy moet 'n gesindheid hê, waar jy jou beste sal bymekaar maak en vir my gee. Hoekom? Want dan verander dit ons ingesteldheid. Wanneer hy hier praat van die stoorkamers, dat daar wyn sal wees en dat jou parskype sal uitloop, is nie noodwendig 'n direkte vertaling dat as jy gee, jy rykdom gaan beleef nie, maar dit praat van 'n gesindheid, 'n volheid in hierdie verhouding met hom, dat ek hom beleef in alles, in hierdie holistiese verhouding met hom. Mag ek en jy vanmôre die postuur en die hart hê, dat wanneer ons vanmôre gee, ons ons beste vir hom kom gee.
want hy het sy alles vir jou en my gegee. Here, dankie, ons die voorreg vanmôre het, om te kan kom gee. Te kan kom gee vanuit 'n plek van dankbaarheid, waarin ons die voorsiening en die getrouheid in ons lewe sien, en dat ons vanmôre kom en ons beste kom gee, want U is die een wat die voorbeeld gestel het van wat goeie rentmeesterskap is. En ek dank U daarvoor, Here. Vanmôre bid ons ook vir elke besigheid, vir elke persoon vanmôre. Dank U dat U in hulle lewe ook die bron is, en dat U hulle in staat stel om holisties in hulle lewens rentmeesterskap te kan toepas. En ons eer U daarvoor in Jesus se mooi naam. Amen.